Troublesome nigga. Troublesome 19 motherfucking 96. Ek is van die Elsies, sy gaat kom meet met een bette los fair play broei, word sy veel getekkel, hoe ne sien hulle skiet, hoe ne sal nie tekkel, hoe ne weet as sy pimp, word sy hok gerettel, is waal bra, had sy jou snaaks gedra, word een leidtie uitgestuur, om jou klaar te maak, sy is klaar gepraat, sy het die dood gefeest, in sy kamp is een feest, om jou dood te prijs, in jou kamp, wraak die sy moordse huis, in een hat, sê die sy maase kruis, ek maak jou wees, wat, hoe dwaas gaat ze wies, die baren kan getuig hoe die paaie jou kies, oh nou je sokker, jou talent op die bol, nou wil ze Isabella oor, hy sake wat ze tol, nou mis maak ze vol, ze is net wat ze kat, ja Katrien wat ze nou vat, is net een kans gevat, aan de teken wie toep, die sy tyd van die ja, houd vreem braas, nakkels word een kus gedra, oh sy pachtena, nieuwe droom verdriet, en een mees op die mind, hy word skaas vergiet, ze weet, ons kan nie bieten nie, ons liever vir die woes, nou mis een minuut, die sy bende is in die kus, ja, money, in die kus. Ek hoor hoe klap die skote, ek is binnen in reis, die so lang piks, die hallo poot op die skarrelbaan, vat die gans in die dood van ander man, skote klap, hoor die aan die kans, lauwse bos, kijk die, ons maak het aan die brand, ha, ons maak het aan die brand. How you like me now? And we have BARENDZ representing us, mostly in the Elsies River. I love this energy though. If you just give me, this is the Cypher session every single Wednesday.